Vandag is Woensdag en ons gaan jou kennis toets met jou spelwoorde. Ons is in week 3 en ons fokus op plaasdiere. Koei, uil, donkie, pauw, duif, swaan. Maandag was baie moeilik. Dinsdag was so en vandag gaan so maklik wees. Want ons het maandag geoefen, dinsdag het julle geoefen en vandag gaan ons weer oefen. Is jy gereed?
het jy gedoen? Dit was so makliker as Maandag en Dinsdag. OK, kom ons doen die tweede deel. Wat is 'n koei in Engels? Wat is 'n eend in Engels? Wat is 'n duif in Engels? En wat is 'n dassie in Engels? So koei is 'n cow, eend is 'n duck, duif is 'n dove en dassie is 'n rock hyrax. Wat is 'n donkey in Engels? Wat is 'n arend in Engels? Wat is 'n muis in Engels? En wat is 'n papegaai in Engels? Donkey is 'n donkey, arend, eagle, muis, mouse en papegaai is 'n parrot. Wat is 'n swaan in Engels? Wat is 'n kalkoen in Engels? Wat is 'n uil in Engels? En wat is 'n volstruis in Engels? Kom ons kyk na julle antwoorde. Swan, swan, kalkoen, turkey, uil, owl, volstruis, ostrich. Wat is 'n skoenlapper in Engels? Wat is 'n pou in Engels? Wat is 'n vleermuis in Engels? En wat is 'n muisvoël in Engels? Kom ons kyk na julle antwoorde. Skoenlapper, butterfly, pou, peacock, vleermuis, bat, muisvoël, mousebird. Kan jy onthou wat is 'n koei? Wat is 'n eend? Wat is 'n duif? En wat is 'n dassie? Koei, cow, eend, duck, duif, dove, dassie, rock, hyrax. Die laaste een, wat is 'n donkie? Wat is 'n arend?
Wat is 'n muis? En wat is 'n papegaai? Hier kom julle antwoorde. Donkey, eagle, mouse, parrot. Hoe het jy gedoen? Het jy vol punte? Did you get full marks?